Goeiemôre. Jy luister na die 95ste oordenking in die reeks Die Goeie Lewe. Vanoggend se tema is die verskil tussen vreugde en pret. Ons gesels verder oor die teologiese insigte van Jürgen Moltmann. Indien jy die inleiding gemis het oor wie Jürgen Moltmann is en hoe hy tot bekering gekom het, kan jy oordenking 92 luister. Moltmann skryf in een van sy laaste aanbiedings dat die Christelike geloof 'n godsdiens van vreugde is, a religion of joy. God is die bron van vreugde, en daarom is vreugde nie 'n vlietende emosionele toestand nie, maar 'n kenmerk van 'n lewe van oorvloed, 'n lewe wat goed geleef en goed beleef word. Twee begrippe wat ons help om goddelike vreugde uit te ken bo ander misleidende agente is vreugde en pret. Pret is van vlietende aard. Ons het gesegdes in Afrikaans wat daarna verwys, soos om 'n goeie tyd te hê, of jouself te geniet, om geluk te ervaar, 'n bietjie van alles te vergeet, om mal te gaan, om pret te hê, 'n partytjie te gooi. Pret is van korttermyn belang. Dit hou solank die musiek aanhou speel. As die horlosie 12 uur slaan en die musiek hou op speel, verloor pret momentum en sterf dit iewers tussen dan en opstaantyd. Daar is natuurlik die hedoniste wat dit 'n volskaalse poging maak. Ek onthou toe ek die eerste keer die woord hedonisme van gehoor het. 'n Voormalige predikant het die voorblad van koerante gehaal toe hy sy wyn op 'n baie kontroversiële wyse geadverteer het. Toe hy daaroor gepols is, het hy openlik verklaar dat hy in die tyd toe hy 'n gelowige was, geloof erg beperkend beleef het. Godsdiens het hom versmoor. En nou leef hy as 'n hedonis. Ek moes die woord gaan opsoek. Miskien is daar nog van julle wat wonder wat 'n hedonis is. Die woord kom van die Griekse stamwoord hedone, wat plesier beteken. 'n Hedonis is iemand wat met die filosofie leef dat plesier die grootste doel van die lewe is, met die onmiddellike bevrediging van begeertes as die sleutel tot 'n goeie lewe. In die Romeinse tyd sou dit die aanbidding wees van die god Bacchus, of in Grieks sou dit bekend staan as Dionysius, die god van wyn en plesier. Wyn is die transformasiemiddel. Ekstase is die ontsnapping van sosiale norme en beheer. En ekstatiese danse bevry mense uit hulle selfbewustheid. Mense kon sê dis 'n gees van pret wat iemand se lewe dryf. Hedonisme werk natuurlik solank jou geld en jou gesondheid hou. Wanneer jou geld, jou gesondheid en jou mooi weersvriende verdwyn, bly net die leë beloftes oor en die besef van 'n eensame leë ego van jou eie siel, soos aan die binnekant van 'n sarkofaag. Pret is 'n piramideskema. Dit lyk aan die begin of daar groot geluk hier te vind is, maar dit word altyd van binne af uitgehol. Daar is geen uitsondering nie. Pret is nie volhoubaar nie. Vreugde is, want dit is nie mensgemaak nie. Dit word nie opgewek nie. Dis nie afhanklik van jou vermoë om op en af te spring en om deur watter ingryping ook al kortstondige ervarings te hê van uitbundige pret nie. Vreugde lê dieper as dit. Moltmann het juis in die donkerste oomblik van sy lewe 'n vreugde ontdek wat nie mensgemaak is nie. Moltmann beskou die gees van God as die gees van lewe, wat die menslike siel vul met nimmer eindigende vreugde, want ons siel en gees en sintuie word ontvanklik vir die nabyheid van God. Dit is die diepste versigtiging van die mens, wat dwars deur die Bybel geopper word, naamlik om in die nabye aangesig van God te leef. Ek hoor die ego van liedere uit my kinderjare,
soos Tobesjes se beruiming van Psalm 84. Hoe lieflik is u wonings, Heer, ter leerskare. Hoe begeer my siel en hinker van verlange, om na Gods woning op te gaan en in u tempelpoort te staan met jubelende lofgesange. My hart en vlees, o God, roep luid, tot u wat leef, verlangend uit. Luister net na Paulus wat uitroep, te midde van die ondergrondse kerker, waarin hy toegesluit is. Wees bly, ek herhaal wees bly, want die Here is naby. Kom ons bid vanoggend, saam met die psalmdigter. Hoe lieflik is u wonings, Heer, der leerskare. Hoe begeer my siel en hinker van verlange, om na u woning op te gaan en in u tempelpoort te staan met jubelende lofgesange. My hart en vlees, o God, roep luid, tot u wat leef, verlangend uit. In Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde week vir elkeen.